konvooi vertrek nou. Ons gaan nou by 'n punt kom waar ons gaan almal ontmoet mekaar en gesels. Soos julle kan sien, hierso is die einde van die lyn. Ons het die perde hierso wat heel agter gaan loop. Ek gaan ook van die agterste mense wees. Sorry, dat ek die kamera so hou. Ons is die manne met die perde. Nou is heel agter die tou kom nog aan. Ek het gesukkel om net parkering te kry. So hierso uit die nag, dispatch, moet ek sê die nommers is hierso. En die mense soek visie, hulle soek direksie na daai een ding toe. As ons nie iets het om voor te staan of voor te lewe nie, dan is ons in die duister. So vandag soek ons ietsie. Ons soek ietsie wat ons vorentoe gaan vat en ek dink die boodskap gaan ons vandag kry. Vandag maak ons geskiedenis.